Ek was regtig nogals bietjie taken back toe jy my bel oor die hele Christel en Ansu saga. Want toe dink ek sis, wow, kan 'n mens so sensitief wees oor een comment? Maar ek wou nie hê jy moet dit sien as wat ek wou gestir het of iets nie. Nee, want dit is wat nou, ek wou nie gehad het dit moet dit so voorkom nie. Ek het dit genuine as 'n vriendin oorgebring en gesê, maar net ek het nie geweet soos dat jy en Christel ook 'n amazing tyd gehad het en dat julle mekaar beter. Ons het mekaar toe nou 'n bietjie beter leer ken en toe chat ons daaroor. Toe sê ek ook net vir haar soos in die vervolg het ten minste die balls om vir my direk te sê, luister hierso, dit pla my. Dit vat 'n mens dadelik terug as iemand assumptions maak oor jou mens wees, want dis soos ek kom voor as hard. Ek kom nie voor as hard nie. Ek dink ek is confident, want ek voel my woord is my eer. As ek voel dit is my opinie, dan gaan ek daarby staan en so dit is. Ag maatjie, ek kan nie deel nie. So ek en Tessa die ander dag gaan go-karts ry. Oh ja. En toe laat weet sy my dat Johandri haar gebel het en haar vertel het wat ek vir haar vertel het by die braai. Ja, so ek ontmoet haar vandag en ek gaan kind of dit opbring. Maar maatjie, ek hou nie daarvan nie. Like ek het niemand nodig om my fight vir my te fight nie. Verstaan jy wat ek probeer sê? Dis 'n bietjie vir my stirrerig. Ja. Soos jy stir. Ek wil graag hê Johandri moet by my huis kom en ons 'n bietjie chat. Ek wil graag weet hoekom moes sy gaan stir het? Hoekom moes sy vir Tessa nou gaan sê het wat ons vir haar gesê het na sy ons gevra het wat aangaan? Ek gaan vanmiddag bietjie by Christel 'n draai maak. Okay. So ek dink ek gaan daai gaan ook lekker wees. So ek gaan dit dink dit gaan nice wees. Ek dink dit gaan lekker wees. So dis vir my ook lekker wees om haar dieper te leer ken. Ja, want kyk, ek moet haar nou obviously nie super diep leer ken nie, maar dis definitief 'n vibe, maar regtig ken jy nou jou worth, regtig. Ag maatjie, ek dink wanneer jy haar sien, moet jy dalk maar net met haar praat en vir haar vra soos hoekom doen sy wat sy doen? Ja, ek weet nie wat haar reaksie gaan wees nie. Bietjie nervous, ek hou nie van sulke goed nie. Ek gaan bietjie wyn drink. Gaan jy bietjie wyn drink? Ek kan nie wag nie. Ek wil regtig my wyn drink. Is dit? Ja. Ja. Ek wil graag hoor wat sy te sê het. My strategie is om te luister wat sy te sê het, maar ook mooi op te tel op wat sy sê. Ek sien uit om jou so lekker regtig beter te leer ken met dit. Ek ken jou nou maar net soos deur met Ansu. Ja nee, ek sien ook baie uit. Daar is net however ietsie wat ek net met jou wil chat. Hoekom ek nou by dit wil uitkom en met jou praat daaroor. Ek wil net graag met jou praat oor ietsie wat bietjie swaar op my hart is en ek hou net nie van sekere goeders nie. So ek en Tessa het obviously gaan go-karts. Ja. Toe het sy vir my gesê jy het haar gebel. En ek wil net kind of weet wat gesê was en hoe dit voorgekom het, want dis nie lekker vir my om te weet jy het haar gebel nie. It's like you stirring. Verstaan jy? En ek wil nie so voorkom nie. Agteraf. Ja. So dit is presies wat ek nou weer wil sê. Ek het heavy, baie mooi gepraat en dit was my presiese woorde hierdie. Ek dink jy moet net bietjie met hulle praat en met hulle uitreik na hulle twee toe, want dalk het jy bietjie hard voorgekom. En dit was my presiese woorde. Ek het glad nie iets anders gesê nie. Jy het laat ek jou vertrou en jy het my vertroue gaan staan en breek, and that's not something that is easily repairable vir my nie. Ek het tot vandag toe nog nie met Louise gepraat en ek meen, as daar iemand is wat ek sou gebel het op die een, is dit vir Louise. Gister ook, toe ons by Bounce was, toe was dit ook, ons het en weer eens, omdat ons nou hierdie animosity het, toe ons daar inloop en sy het vir jou iets gevra en toe sê sy iets van ons praat later, toe het ek ingespring gevra oor wat praat ons later? Weer eens is ek soos, in my hartjie voel ek nou, o, ons word weer beskinder. En dit is nie vir my lekker nie. Ek kan my woord vir jou gee, dat ek nie eers, wat sy daar vir my gevra het is, maat, hoekom lyk jy so af? Nee, ag, maar dis fine. Ek sê maar net vir jou. Let bygones be bygones. At the end of the day, ek is 'n baie regte persoon. Ek call mense op hulle shit, rather, en ons sorteer dit uit. Maar it's now sorted out. Ja. Dankie dat jy eerlik genoeg was om vir my te sê wat was. Ek bly, ek wil regtig hê as ons hier wegstap met ons dit skoon begin. Ja, nee. Ek is iemand soos dit, if we sort it out, it's daar. Ek het al lankal van dit nou vergeet. Nou dink ek jy's baie cute. Cute. As jy mooi luister vir wat sy sê, it's a little bit coming across as manipulation and gaslighting.